Goeiemôre. Dit is Dinsdagoggend die 30ste Januarie 2024 en ek groet julle hartlik hier vanaf die walle van die Groot Rivier. Ek wil net iets regstel gister of iets dalk beter verduidelik. Ek het van die Home Guard gepraat in my uitsending gisteroggend. Die tekst is Home Guard, maar dit is eintlik die tekst is National Guard. Nou die National Guard bestaan uit hulle reservemaglede wat baie dieselfde is soos ons oud burgermaglede. Dit is mense wat gedien het, maar wat gewone siviele werke en lewens lei, maar wat dan ook deel vorm van hulle reservemag. En elke gouverneur in elke staat in Amerika het dan die reg of die magtiging om hierdie National Guard of dan die burgermag groeperinge te gebruik tot voordeel van hulle staat. En dit is inderdaad 'n vorm van 'n militia, want 'n militia beteken net dit is gewone mense wat bewapen word om 'n staat te help wat op amper dieselfde neerkom as wat ons het. Ek het al baie dikwels gesê dat ek dink as daar nie politiek in die wêreld was nie, dan sou daar nooit oorlog gewees het nie. Sou daar nooit agterbaksheid gewees het en die tipe van goede nie. Of anders gestel, as die leiers van die wêreld, van die lande in die wêreld, allemaal oud militêre manne was, sou ons nog minder oorlog gemaak het, omdat ons allemaal basis dieselfde beskouwinge het. Maar as ons gaan kyk na politiek, dan kan ons sien dat het is een stelsel waaroor het gaan om mag te behou, mag te kry en mag te behou, en baie dikwels nie tot voordeel van die kiezer of die mense op te tree nie, maar veel eerder in belang van die partyse breër politiek, die uitgangspunte, hulle breër doelwitte, eerder as wat die mense op die grond se belange op die hart gedra word. En ons het dit gesien gebeur in ons eie land, waar ons met halwe waarhede, byvoorbeeld voor 1994 mislei was, halwe waarhede, met ander woorde iets word so gestel, dat jy nie na die tyd kan sê, dit was 'n volkome leen nie. Daar was waarborge gegee, daar was goed gesê, maar die halwe waarborge of die waarborge was nie op die regte goed van toepassing nie. Ons sien nou weer eens in hierdie konfrontasie tussen dan Texas en die federale regering in Amerika, sien ons dieselfde situasie. Daar is 'n reuse bedrag wat geld wat goedgekeur moet word, deur die kongres, opgestel deur die senaat, wat die republikeine nie wil teken nie. En nou sê die demokrate, natuurlik, dis die republikeine wat nie die ooreenkoms wil teken, om dan ook 'n groot gedeelte geld vir die probleem op die grens in Amerika uit te sorteer nie. Maar dis waar die halwe waarheid inkom. Want wat sê hulle? Hulle sê, hulle gaan met daardie geld wat goedgekeur word, meer beamptes aanstel om meer mense vinniger te verwerk om in die land in te kom. Dit maak nie die grense toe nie. Maar die wetgewing wat die grense wel kan toemaak, is reeds op die boeke. Dit moet net weer beaam en ingestel word, wat deur een toespraak van Joe Biden gedoen kan word. Maar nou word daar politiek gespeel met halwe waarhede en op die ou einde van die dag raak die situasie al erger en erger. Daar is baie twyfel of Joe Biden enigszins kognitief bewus is van wat rondom hom aangaan en of hy werklik die president is wat die gitaar slaan in Amerika, en ek dink vir baie lank al slaan hy nie meer die gitaar nie. Maar diegene agter hom wat wel die gitaar slaan,
gee nie om waarheen Amerika op pad is nie. Hulle gee nie om of daar 'n burgeroorlog kom nie. Inteendeel, dit lyk asof hulle dit wil hê. Na 160 aanvalle deur Iranse proksies op verskillende poste van Amerikaanse troepe in die Midde-Ooste, is daar toe nou 3 Amerikaanse soldate dood en 'n verdere 30 is beseer. So dis 'n duidelike eskalasie in die stryd. Ons sien dan ook dat 'n Amerikaanse voorsieningsskip, vragskip, ook deur die Houthis raak geskiet is en dat dit is waar die 2 mariniers verdwyn het. En die pers is baie stil daaroor en hulle sê nie veel daaroor nie en die Amerikaanse regering sê ook nie veel daaroor nie. Maar daar in die Rooi See het ons nou 'n eskalasie. Ons het 'n eskalasie in Jordanië waar daardie pos 22 of toren 22 is waar die 3 mense dood is in die missielaanval. Dit aan die een kant, daar's geen briek wat aangedraai word om dit te beperk nie. En in Amerika word daar geen rem aangedraai om die situasie binnelands te kalmeer nie. Die situasie op die grens tot bedaring te bring nie. En ons sien dat dit steeds deur die demokrate gepoog word om meer en meer geld vir Oekraïne te gee, om meer en meer wapentuig aan te koop. En ons sien nou dat 'n bedrag van $40 miljoen het as 'n neus en ore in korrupsie verdwyn, wat geoorweeg was om 'n 155 mm bomme vir die artillerie aan te koop, projektiele vir die artillerie aan te koop. Die projektiele was bestel en betaal, is nooit afgelewer nie en die geld het verdwyn. So, 'n klomp geld wat Amerika in elk geval deurstuur na Oekraïne toe bereik nie die punt nie. Steeds bly die politiek weer eens met hulle halwe waarhede sê dat as ons nie vir Oekraïne gaan ondersteun nie, gaan hulle die oorlog verloor. 'n Volgende halwe waarheid, dan gaan Rusland die hele Europa oorrompel, inval as hulle nie daar stop nie. Dis ook 'n halwe waarheid dat Amerika se veiligheid deur die oorlog in Oekraïne bedreig word. So daar's die heeltyd misleiding aan die gang. Ons sien dit uit die aard van die saak ook hier in Suid-Afrika, waar halwe waarhede gebruik word om mense te oortuig, halwe waarhede gebruik word om mense te mislei, en op die ou einde van die dag vertrou mense hulle verteenwoordigers in die politiek, in waar hulle ook al inskakel, en op die ou einde van die dag is dit maar net nog eens hun teleurstelling, want die verskoning kom altyd, ja maar onthou, ons het nie die mag in ons hande nie, maar ons probeer ons bes, ons doen wat ons kan, wat die politiek aan betref. Maar dis politiek dwars deur die wêreld, ons sien dit oral, en toch, die grootste veronderstelde demokratiese regering in die wêreld, die regering van die Verenigde State van Amerika, is die grootste skepper van konflik en oorlog tans ter wêreld. Terwyl halwe waarhede almal en die res van die wêreld oortuig dat hulle vrede en demokrasie wil versprei. Ek dink na baie jare van pogings om dit te doen en die baie talle mislukkings wat die Amerikaners ervaar het en elders in die wêreld, moet dit een of ander tyd duidelik word dat nie almal soek die Amerikaanse stelsel nie. En as jy gaan kyk na wat die demokratiese regering in Amerika sê en doen, die beperkings wat hulle plaas op wat jy mag sê, wat jy nie mag sê nie, wie jy mag kritiseer en wie jy nie mag kritiseer nie. Ons weet van al die stories wat uitkom sedert Elon Musk vir Twitter oorgeneem het, hoeveel goed het aan die lig gekom, hoeveel valsheid het na vore gekom, hoeveel lieg en bedrieg het na vore gekom,
En dit is die trant waarop die wêreld aan beweeg. En alles gaan oor een ding, dis geld maak. Maak geld. Dit begin al hoe meer blyk dat die Suid-Afrikaanse regering eintlik maar presies dieselfde ding doen. En dat hulle nie werklik vir Israel hof toe geneem het oor 'n saak van minderheid, 'n soort van 'n apartheidsaak nie, 'n morele verpligting nie, maar veel eerder omdat hulle finansiëel vergoed was deur Iran en hulle te geleentheid gesien om hulle skuld af te betaal, hulle verkiesing veldtog vir 2024 te finansier daaruit en al wat hulle moes doen, hulle moes hierdie klag dryf waarvoor hulle ook die geld ontvang het vanaf Iran. Dan moet 'n mens besef, die politieke wêreld is vuil. Die politieke wêreld gaan nie oor jou as individu nie. Dit gaan nie oor jou en jou gemeenskap nie. Dit gaan nie oor voedselsekuriteit nie. Dit gaan nie oor skoon water, werkende instellings, staatsinstellings wat effektief funksioneer nie. Nee, dit gaan op die ou einde van die dag vir geld en selfverryking. En net in verkiesingsjaar word daar verskriklike mooi nuwe beloftes gemaak. En ons weet dat die huidige ANC-regering deur die afgelope 30 jaar nie een van hulle verkiesingsbeloftes nagekom nie. En dan gaan kyk ons na Amerika. Ons weet dat al die verkiesingsbeloftes wat Donald Trump in sy termyn gemaak het, is nagekom. Maar geen ander beloftes is ooit nagekom nie, want dit gaan nie oor die behoefte van die mense nie. Dit gaan oor geld maak, die wapenindustrie en 'n verskeidenheid van ander goed. So my en jou lewens speel net so min rol as wat enige iets van dit wat ek bespreek het nou 'n rol gespeel het in die besluitneming van 'n regering nie. En ek dink ongeag wat 'n politieke party aan bewind kom in Suid-Afrika, met die gebrek aan beskikbare finansies, die druk wat van internasionaal kan ontstaan as gevolg van 'n uitgebreide oorlog in Europa, Midde-Ooste, selfs dalk in Amerika nou, dan moet ons besef dat jy is op jouself aangewese. Jy is verantwoordelik op die ou einde van die dag vir jou eie veiligheid en jou eie sekerheid en elke facet wat daarmee saamgaan. Dis hoekom dit belangrik is dat ons moet kennis dra van hierdie goed, dat ons nie aan die lippe van politici kan hang en glo wat hulle vir ons sê nie. Want dit wat hulle vir ons sê is waarskynlik net 'n halwe waarheid. En daai halwe waarheid word so gekies dat enige kant toe wat die munt val, op 'n halwe waarheid gaan neerkom. Die waarheid gaan jy nooit hoor nie. En dus, hoekom ons onsself moet voorberei vir dit wat in Suid-Afrika op pad is. Want hier gaan chaos wees. Iemand het vanoggend gesê, dat in die eerste maand van 2024, het daar soveel dinge in die wêreld gebeur, dat het amper onverklaarbaar is. Maar dan, 2024 is die jaar. En ons moet aanvaar dat nog baie meer goed in Suid-Afrika en elders in die wêreld gaan gebeur in 2024. Dit wat onder die mat gevee word, moet halwe waarhede. Mense, hou op staat maak op die wat julle nie kan lei nie. Hou op staat maak op die wat julle nie kan beskerm nie. Hou op staat maak op die wat nie belang stel om werklik vir jou in die bresse te tree nie. Vir die waaroor dit gaan om 'n werk te doen, 'n salaris te ontvang, om selfverryking toe te pas. Ons, ek en jy, is baie ver onder op die prioriteitslys van die sulke partye en persone in daardie onderskeie partye. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en hou goeie hoop.
want aan die einde van elke chaos is daar 'n oplossing, en 'n oplossing sal hom voordoen. Onthou net, in elke chaotiese situasie is daar 'n geleentheid, en dis tyd dat ons die geleentheid raak sien, wat deur 'n situasie van absolute verval en chaos geskep gaan word. Mooi loop.